Sometimes we rush the process. But healing takes time. You've been running from yesterday, trying to erase the pain away, holding on to what's already gone, wishing your heart could just move on. You've been crying in silence at night, feeling lost, trying to make it right, looking for answers in places that lie, hoping that one day it won't hurt inside. You tell yourself to just be strong, but you've been carrying it too long. Yeah. Every scar, every tear is part of the story that brought you here. You don't have to rush the pace. Life isn't a race. Every step. Hallo guys, overdag. Als ik nog niet dacht met nog een video. Ja guys, dit is mijn eerste official video. Wat ik hier nou, dit is mijn eerste official video guys. In de activation in YouTube because like the YouTube time limit is baie langer met, you know, so ik kan langer praat, you know, so ja, ik kan langer praat, so dan kom gaan ik nou veel video's skiet van de waf, you know. Meestal op die channel gaat ik maar net, meestal gaan ik net praten over God in hoe leven, you know, wat die dagelijkse leven gebeurt. Hij is wat hij kom ik is, you know. Want hij is maar, ik ken het de boodschap van God af, direct van God af, you know, en ik wil het veel geven, man. God is hier important dat je weet hoe het gaat, you know, het gaat nog in mensen ziel. Het gaat nog iemands ziel wat ik wil weten, you know. En ik hoop jullie gaan die video mensen. So ja, gaan we dus. The moment you realize you that you are blessed is that you can figure out a situation before it even happened to you. If you talk about stuff you never even went through, is a blessing. It can only be a gift from God because some people has to wait until it happens to them, you know, to understand it. So I a topic means but you know wel simpel maak. Like jy as 'n persoon, maak nie saak of jy nou oud is of jy nou jonk is, ja, jy nou persoon is nie wat nou as dit is as 'n situasie, meestal bad situasies, as jy nou as 'n persoon kyk na 'n bad situasie, nee. En jy sê vir jouself, joh, nee, ek dink dit moet so gebeur, maar jy weet vooraf het jy nog nie aan die gegaan nie, jy nog nie die ry, so aan die gegaan, wat 'n ander persoon die gegaan het nie, maar jy wil nog kom stel, want jy kan die persoon help, hy sê dat jy wil kwaai lyk, hy sê net 'n gawe van God af, you know, en hy is 'n gawe, ek kry van God af, ek het die gawe gekry van hom, want ek het die gawe gekry van God af, you know, om te kan sê, om te kan vooruit praat, you know, om te kan oor goed praat wat ek nog nie experience het nie, you know, as jy oor goed kan praat wat jy nog nie experience het nie, hy sê dom nie, hy sê iemand wat dom is, hy sê iemand wat vir kwaai wil hou, hy is net 'n gawe, jy kan dit nie help nie, you know, so dat is my opinie wat hy, so baie mense is gebless op different things, you know, almal is nie gebless op een spesifieke ding, dus jy moet nie jou compare met ander mense, hoekom is dit belangrik dat jy nie vir jou compare met ander mense nie, want ander mense het nie gift wat God vir jou gegee in jou gesit nie, you know, God het vir jou eie gift gegee, God het vir jou eie gawe gegee van God af, van hom af, you know, en almal is 'n gift van God af, you know, dit is nie 'n mistake nie, niemand is 'n mistake nie, jy het nog hele gawe gevind, jy het nog nie self gevind nie, maar as jou gawe gaan vind, dan gaan jy self vind, you know, van jou gawe is die persoon wat jy is, you know, hy is die mens wat jy is, jou gawe wat binne jou is, jou siel wat binne jou is, vind jy uit, you know,
dan gaan jy met daai vorentoe. Dan kan jy stappe neem. Jy kan mos nie stappe wil neem as jy nie direksie het, as jy nie kan op 'n punt begin nie. Jy moet eers begin. You know? Anders dan gaan jy heeltyd in 'n cycle en heeltyd in 'n cycle, heeltyd in 'n cycle. You know, jy moet op 'n punt begin mense dat jy kan weet okay, nou ja, jy gaan dan toe, jy gaan dan toe. Kan nie in 'n cycle gaan. Jy baie van ons beweeg in 'n cycle, heeltyd. Ons repeat dieselfde ding. Dis hoekom ons dieselfde play vir 10 jaar, vir 20 jaar. You know, dis hoekom ons op dieselfde play, want ons gaan in 'n circle. Ons staan in 'n circle, you know. Ons kan nooit daar wat ons wil wees. So, ja, dis ook 'n ding wat ek meer wil deel. Ek het gelees hier op YouTube. Ik educate mezelf van. Dus zie ik niet, joh. Je weet niet wat een man is in de Bijbel. Dat van Israël afgekomen. Van de Bijbel staan er dat van Israël gekomen. Toen, ik weet niet wat er gaat. Toen, ik weet niet wat er weer komt van Israël af naar Egypte toen. Ja, en dan kom ik, God het vallen uit Egypte. God wil vallen uit Egypte al. Maar het vallen 40 jaar of 40 jaar. So, hij is bij je lang. Het vallen 40 jaar of wat om uit Egypte te komen naar Israël toe. So God het vir hulle in die desert gesit. God het vir hulle in die desert laat loop vir 40 jaar. Imagine sy, you know, loop vir 40 jaar van jou lewe in die desert, in die woestyn, you know. Na die 40 jaar, toe beland hulle eers in Israel. Weet jy hoekom hulle so lank gevat om daar uit te kom by Israel? Is omdat hulle het nog nie vir Egypt, hulle nog nie vir Egypte uit hulle verstand uitgehaal het. Verstand is baie krag, mense. Verstand is iets wat baie krag dra in jou lewe. Julle dink dalk nie so, maar ek sien veel te sê julle verstand nie, wat julle goed wat julle dink, die daglikse dinge wat julle dink, dra baie krag oor hoe jou lewe gaan vorentoe. You know, baie van julle kan nie die dinge uit julle gedagtes uithaal. Baie van julle het nog ou gedagtes wat hierin vassit. Wat jy kan uit. Hoekom kan dit uit? Want julle hou vas aan. Julle wil nie progressie. As jy wil progressie, dan moet jy die dinge vergeet agter jou. Je moet voor Egypte, je moet voor Egypte, moet je vergeten achter je om Israël toe te kan gaan. You know? So verleden moet je kan vergeten om voren te kan gaan. Maar baie van jullie kan niet dat doen. Baie van jullie wil niet change. Want als je change, nee, als je verandert als een persoon, is moeilijk. Als je gooit, dan mensen verloren, mensen gaan afvallen, oude vrienden gaan afvallen. Dan wil je zeggen, het is beheerd vrienden niet. Allah was maar net niet sterk genoeg om te gaan naar wat jij gaat. Je moet niet uitgelaat voelen als goed veel plekken vat. En jy sien, die mense gaat ek my lewe, God sê die persoon het my lewe, al die persoon het my lewe, en jy vraag nou God, hoekom? Nie vir God vraag hoekom, vraag vir God vir guidance en verleiding, en hy sal het veel gee. En as jy verander nie, dan gaan jy pijn voel, because as jy die resieling wil gaan, ek sê baie die mense, ek het die geleer by Steve Harvey, as jy die resieling moet gaan, nou resieling het ons gemaakt van glas, jy kan sien, as jy na die next level toe wil gaan, dan kan jy sien, waar jy wil gaan. Van die ceiling is gemaakt van glas. Je kan zien waar je wil gaan. Het is jouw visies. Goed voor jou geen gedachten. Je kan zien waar je wil gaan. De reden waarom je het kan zien is omdat je kan zien in je gedachten waar je wil gaan. Oh, je moet eerst, je moet die ceiling kan bars. You know? Because als je naar de next level toe wil gaan, dan moet daar bloed gestolen worden. Jouw vlees moet bloed gestolen worden, mensen. Waarin van je wordt nog een stier erg. Ik praat nog van je, dan moet die kijk het geestelijk. Dan moet bloed gezien worden. Je moet familie en vrienden verloren. Je moet je oude verloren. Je moet je sociaal verloren. Om je sociaal te vinden, moet je sociaal verloren. You know, it's difficult, mensen. It's difficult om rock bottom te beginnen. It's difficult om onder te beginnen. Hij is most difficult dan. Maar proberen je in die difficult zit om groter zo. Ik wil dat zeggen. Hoe groter die pijn waar je die gaat, hoe beter die uitkomst wat je gaat krijgen van God af, hoe groter die gift dat God voor het geeft. Maar ik voor God geeft met zo meer pijn als mogelijk. Maar na elke pijn, na elke tough times waar je gaat, elke tough times, nee, als daar los altijd een gave achter. Zoals het tough gaat, dan moet je weten, er los altijd een geschenk achter. Zoals iets, als je slecht gaat met mij, dan weet ik live. Ik ben nog net van zo. Ik ben nog net van zo. Ik ben nog net van zo in. Ik geloof dat goed voor mij een dier gaat opmaken. Want ik is nou dat die een difficult time. Dus ik geloof dat goed voor mij een dier op gaat maken. Dat is wat difficult times is, mensen. Als je niet die difficult times gaat niet dan, als je niet die wereld zo moeilijk is, nou dan is je niet moeilijk mensen. Because ze leren niks. Als het tough is,
dan leer jy iets. En as jy iets leer, dan maak dit jy maar sterker om nie weer in die posisie te wees waar jy gewees het. Jy kom nou terug na die eerste, jy kom nou na my punt toe wat ek wil maak, you know. En dan hy is 'n gawe wat baie min mense het. En ek is een van die mense wat dit het. En ek sê vir God net elke dag dankie man dat ek die gawe gekry het van hom af. Is 'n blessing man. Om dinge te kan sien uit 'n ander oogpunt, 'n geestelike oogpunt. So guys, ja, hy is die video wat ek julle wil gegee het. Ek hoop julle verstaan na julle mense. En ek sien julle in die volgende video.